shadows waiting for you. Just give it to Jesus. Just give whatever is in your heart. That heavy burden that you're carrying that is making you tired. Just give it to Jesus this morning because He's here. He's standing in the shadows waiting for you. Om dit van jou al weg te neem. Neem my juk op jou wat sag en wat lig is. Haal die juk af van jou skouers af en gee dit vir my, sodat ek my juk op jou kan sit wat sag en lig is. Dankie my koning. Dankie my koning. Ek wil 'n uitroep maak as jy hier is vanmôre. En ek jou vorentoe roep as jy kan en jy wil en jy die vrymoedigheid. Maar as jy nie kan en wil en die vrymoedigheid het nie, praat asseblief met my na die diens. Dat ek saam met jou bid. As jy voel die Here het jou gebed beantwoord en die juk van jou skouer afgehaal en sy juk op jou gesit, dan prys ek die Here vanmôre. Dat ek wil net gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. Want Jesus is hier vandag om jou te help met dit wat jy dink nooit sal verander. Just let go and give it to Him. Dankie Here, prys Hom, loof U. Ek wil net vanmôre vir julle iets sê, ek het my so hartseer. Want dit is vir my so 'n groot ding gewees. Ek het gister in die middag het ek geval en ek het baie sleg seer gekry met knieë. Ek kon nie opstaan nie, ek het net gesit, ek het gebid en ek sê, Here help my. Ek het so op die seer knieë toe gekry en ek het ander ding gevat en ek het opgestaan, ek is in die huis in en ek het nou maar daar rond en ek weet ook nou nie wat moet ek doen nie, maar die pyn is maar kwaai en later gaan lê toe. En die pyn was kwaai en hier in die nag ook. En vanoggend het ek nie keer vroeg, baie vroeg, by 3 uur, die bid ek sê, Here, ek gaan staan daar vanmôre in die kerk, ek gaan nie laat weet, ek kan die kerk toe kom vanmôre nie, ek gaan. En ek het daar, sommer nie daarna te staan ek op, toe voel ek man, ek is okay, ek kan alles doen, en ek voel ek, my bene is ook hier seer, ek vat ek so aan die knie, ek voel nie, knie is ook reg. Sê, dankie Here, wat is groot en is God. Nooit sal ek onloop as hy vir my nie aangeraak het nie. Daarom kan ek vir julle vanmôre sê. Hy dra my en hy lei my en hy sal my vat op hoë hoogtes. Maar ek weet, ek sal altyd aan die kant uitkom, want hy sal met my elke oomblik. En ek eer en ek dank hom vanmôre daarvoor dat hy my God is en dat ek hom kan aanneem. Amen. Amen, halleluja. Jy mag iets sê met jou. Ek wil net vir julle sê. Vanmôre ek kom hier uit, een ding wat my gebeur. Ek het vir julle gesê, Here, ek kom. Al
die magte van die bose werk soos nog nooit. Al wat jy moet te vra, Here, ek het U nodig. En die Here ken elkeen se gebed. Hy ken die hulpgeroep van sy kind. Hy weet wat ons nodig het voordat ons vra. Daarom wil ek sê, dat ons soos kinders van die Here elke dag 'n loflied in ons hart wees. Want die oorwinning lê in die Here. Want ons is sy volk. Ons is uitgeroep tussen volke en skape en enige ding wat daar kan wees. Want die Here het besluit. Hierdie eenvoudige ou vrou. Julle, ek en ons is niks nie. Maar die Here het ons saak gesien en hy het ons uitgegryp. Daar waar ons in die modder is. Dankie Here, sê ek vanmôre vir hom. Ek wil die aanmoedig. Moenie moedeloos word nie. Baie keer ons nog pyn en oorwinning is die Here. Dis die vyand wat vir ons in die pad bring klippe. Wat ons nog nooit gesien het. Hoekom? Omdat jy nie aan hom behoort nie. Jy behoort aan 'n lewendige God. En jou naam is in sy handpalm ingegraveer. En hy sal dit nooit uitwis. Prys die Here. Halleluja. Getuienisse. Sê maar. Ek het weer verlede week my boek laat trek. Ek moet elke jaar my boek laat trek net om te kyk. En ek het maar altyd Oktober, omdat die dokter my gesê 5 jaar terug, ek gaan Oktober maand gaan ek doodgaan. En toen maak ek maar met Oktober maand om dit gaan trek. En ek het die uitslag gekry. Ek is die Here se genade, want absoluut is nie die Here, geen mens kan het doen. Ek is nog steeds lakend gesond, my bloedplaatjies is heeltemal reg, my rooi bloedsel is reg, my yster is reg, alles is heeltemal reg. So, wil net vir die Here baie dankie sê, dat ek nog steeds sy wandelende wonderwerk is. Amen. Ek wil net by Amanda aanvul. Ek was die week daar by haar gewees. En hulle wil hê sy moet gaan vir 'n katarakoperasie. Maar sy sê die Here het haar gesond gemaak van as dit nie gaan. So waarom sal die Here nie haar ook aanraak? Nou ek wil vandag vir die gemeente vra of julle saam met my sal bid. Ons gaan nou vir haar bid. Pastoor sal jou die Bybel sê dat jy moet haar salf. En dan die gebed van die regverdige sal die gesond maak doen. So, kom ons steek ons hande uit en ons vra vir die Here om haar oë aan te raak, want sy het vir my gesê, sy vertrou die Here om haar oë gesond te maak. Vader, ek kom na U in die naam van Jesus. En Here, ek vra hier waar ek my hand op haar oë lê, Here, dat U dit sal aanraak soos wat U haar genees het van bloedkanker, Here, dat sy weer 'n getuienis sal bring van U krag en U grootheid. Enige iets wat keer dat daai ook kan gesond word, Here, kom ons nou in die naam van Jesus Christus en ons vra Vader dat U dit sal aanspreek en sal verwyder, sodat dit uit die pad uit sal kom van die werk wat U wil doen, Here. En ons prys U daarvoor, Here. U sê, ons moet U aanroep en ons moet U eer, ons sal U eer, Here. Maar net dat U kom toe die lof, die eer en die aanbidding in Jesus se naam. Dankie, Here, dat U dit doen. Amen. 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 Halleluja. Maar dit is lekker om die Here te dien, hè? Amen. Amen. Dankie, Annetjie. Ja, dit is lekker om die Here te dien. Mense, ek wil vanoggend met u gesels oor watter versekering het ek en jy deur die Heilige Gees. Watter versekering het ons? Ek gaan nou vir jou 'n definisie lees. Ek sê die Heilige Gees verseker gelowiges van hulle status in Christus en hulle ewige verlossing. Wat is ons status in Christus? Kom, julle moet nou antwoord. Dis nou nie 'n vasvraag nie, vasvraagwedstryd nie. Wat is ons status in Christus? Bloedgewastes. Ons is bloedgewas. Ons is verlostes. Come on, mense. Ons is verlostes. Ons is skoongewas deur die bloed van Jesus Christus. Ons is mede-erfgename van Jesus Christus. Come on. Ons dis amazing.
Dis net amazing. En as ons hoor na die getuienisse en wat ons bid vir mense, dis net amazing. As ons moet dink en ons vra vir die Here vir wonderwerk om te gebeur en vir issues wat moet uitgesorteer word, en dan bid ons vandag en môre word die goed uitgesorteer, en dan kan ons terugkyk en sien ons maar die Here moes dit al maande terug al geweet het, om die ratte in werking te stel, dat alles reg loop, sodat daai wonderwerk hier kan gebeur, op hierdie oomblik, op hierdie oomblik, op hierdie mens. Come on! Wat is die versekering wat ons het? Ons is verseker van die ewige lewe, ons is verseker van ons verlossing. Ja, ek weet ons vergeet partykeer ons verlossing. Ons is in 'n helse wêreld, in 'n bose wêreld. Maar dit is wat dit is. Wat beteken dit om die Here te dien? Maak nie saak waar jy is en wat jy doen nie, en hoe dit met jou gaan nie. Jy moet nog steeds kan opstaan en sê, ek is 'n wenner. Ek is 'n oorwinnaar. Ek is 'n oorwinnaar. Ek is in oorwinning. Dit is wat dit beteken. Wat 'n versekering gee dit vir ons? Wat is daai versekering? Blydskap binne in ons, want dit maak nie saak wat met my gebeur nie. As jy daar by checkers en in die dorp rondloop, by mense kom en dan begin, as jy daar instap, dan lag die mense al. Hallo pastoor, hoe gaan dit met jou? Nee man, dit gaan ons nog altyd goed met my. Ja nee, ons kan sien, jy lag altyd. Sê ja, maar ek voel nie altyd so goed nie, maar dit gaan altyd goed. Kom, wanneer laas, hoor wat ek vir jou vra, wanneer laas het jy iemand aangeraak, dat daai persoon beter af was, nadat jy by hom gekom het, en weggeloop het, as voordat jy by hom gekom het. Dit is ons werk. Hoor mooi, dit is ons werk. Ons kan die evangelie verkondig, sonder om die naam van die Here te noem een keer. Hoe? Deur ons handel en ons wandel. Want ons moet kan wys, ons is wedergebore kinders van God. Kom ons kyk, ons het 'n versekering, die Heilige Gees maak 'n individu 'n lid van Christus. Kom ons kyk, Romeine 8 vers 9. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die Gees. Hoekom? Want ek en jy, toe ons tot wedergeboorte gekom het, het ons die volheid van die Heilige Gees ontvang. Hy sê, as naamlik die Gees van God in julle woon. Maar as iemand die Gees van Christus nie het nie, hoor nou wat sê, die behoort nie aan hom nie. Daar is biljoene mense nog op hierdie aarde wat nie aan Christus behoort nie. Hoor wat ek sê, daar is biljoene mense wat nog nie aan Christus behoort nie. Ons het ook 'n versekering van ons as gelowiges dat ons wedergebore is. Kom ons kyk, Titus 3 vers 5 tot 7. Hy sê nie op grond van die werke van die geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Ek was nou die dag bevoorreg gewees om my kleinseun, Jaden, te gaan doop, daar by Ansieventer. Hy kom hier een Sondag hierso, hy vra vir my, en hy sê, oupa, ek wil gedoop word. Ek sê, hoekom? Hy moet ons kan verstaan, as hy wil gedoop word, moet hy weet hoekom hy gedoop word. Hy sê, my lewe is nie reg. Ek sê, jy het dit. Die Woensdag, die Sondag was hier, die Woensdag word hy gedoop. Hy kom, luister, hy maak sy pa nie van vroeg opstaan. Hy maak sy pa wakker, 8 uur.
Dan maak hy klaar, dan kom bring hy die lyn hiernatoe, dan vat ek hom terug. En hy kom met sy Bybel. Nie 'n kinderbybel nie, met sy Bybel. 1953 vertaal wat hy gaan. Oupa, ek lees elke dag uit my Bybel. Is dit nie awesome? Come on, is dit nie? Mense 11 jaar oud, come on! Jy prys die prys die Here. Dit is hoe die Here werk. Laat hy 11-jarige seentjie, laat hy kom en hy sê, mam, niemand anders moet hom doop nie. Oupa moet my doop. Hoekom? Want my lewe is nie reg nie, ek wil my lewe reg maak. En ek het gegaan, ek wil gedoop en ons het vir hom gebid, en ons het hom gesalf, en ons het hom geseën. Dit is wat dit is. Hy sê, hy sê, barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte, en dit is wat gebeur. Ons kom tot wedergeboorte, ons word weer gebore as 'n nuwe mens deur die Heilige Gees, en wat hy ryklik uitgestort het op ons deur Jesus Christus. Wie is Jesus? Ons verlossing. Ons verlossing. Sodat ons geregverdig deur sy genade erfgename kan word, ooreenkomstig die hoop van die ewige lewe. Ons is ook verseker deur die Heilige Gees dat ons kinders van God is. Romeine 8 vers 14 tot 16. Hy sê wat almal, hoor dan, want almal wat deur die Gees van God gelei word, wat is hulle? Kinders van God. Met ander woorde, as jy nie deur die Gees van God gelei word nie, dan beteken dit, jy is nie 'n kind van God. As jy 'n wedergebore kind van God is, en jy luister nie na die Heilige Gees nie, dan kom jy in opstand teen God. Is dit nie so nie? Ok, nou is allemaal stil. As die Heilige Gees vir jou iets sê om te doen, jy doen dit nie, wat beteken dit? Wat beteken dit? Ongehoorsaam. Jy is ongehoorsaam. Wat beteken dit as jy ongehoorsaam is? Jy luister nie, jy hoor nie. Dit is wat dit beteken. Hy sê, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang 'n gees hierso, 'n gees van slawerny nie. Met ander woorde, ek en jy het nie nodig om ons knie te buig oor enige sonde of oor enige slegte ding. Hy sê, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Abba beteken papa. Dit is wat dit beteken. Sê die Gees self getuig saam met ons gees. Right. Die mens bestaan uit siel, gees en liggaam. Nou ek het 'n mensgees in my. Dit is wat dit is. Ons is mense, die mensgees in ons. As ons tot wedergeboorte kom, dan raak die Heilige Gees en my gees, my mensgees, verstrengel met mekaar. En hulle word eintlik een. En dit maak dat ons die versekering het van wedergeboorte en van die ewige lewe, van vrymaking van sonde, van vergifnis van sonde. En ons kan gaan en ons sê, my Pa is die koning. Onthou. Die Heilige Gees verseker ons ook dat God ons liefhet. Romeine 5:5. Hy sê, loop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is. Deur wat? Deur die Heilige Gees, wat aan ons gegee is. Lees hom weer. Die hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Ek en jy is van nature nie iemand wat liefde gee vir vreemdelinge. Veral die mense wat jou skade doen. Kom nou? Kom is dit nie so nie. Maar nou, met die
met die gees van God, met die liefde van God, die agape liefde, die alomvattende liefde, kom binne in ons in, en ons kan, luister, we can hate the sin, but we love the person. En nou sê ek vir jou, ons almal het sonde in ons lewe. En ons kan nie een die ander ene sê, dit wat jy doen. Ons kan vir hom wat, ons kan vermaan. Ons kan sê, maar dit wat nou gebeur is nie reg nie. Want party in ons geestelike lewe is ons in ups and downs, né? Kom, maar ons is nie altyd op die high. Ons kom baie keer op plekke wat ons hier op die laagste van die laagste is, dan voel het of ons daar op die grond wil gaan neerval, op ons aangesig en die Here net aanroep, want ons kan nie laag gaan as dit nie. Maar danksy die Here, hy kom met sy gees binne in ons, en hy kan ons optel. Hy kan ons optel. En ek en jy is nie altyd bereid om Jesus, die Vader en die Seun en die Heilige Gees aan te roep, voordat ons nie ons probleme uitgestryk het. Hoor jy mooi wat ek sê? Partykeer is ons hardnekkig, dan wil ons doen wat ons wil doen, en nie wat God wil ons moet doen. Ons is ook verseker dat Jesus in ons leef. 1 Johannes 4 vers 13. Dus hieraan weet ons dat ons in hom bly, Jesus bly, en Jesus in ons, die Heilige Gees, dat hy ons van sy gees gegee het. Dis dit. Ons is ook verseker dat God se krag binne in ons is. Hoe kan ons vir iemand bid om gesond te word, of verlos te word, om vrygemaak te word, dat die bande gebreek kan word, as ons nie die gees van God binne in ons het nie? Wat help dan ons bid? Hoor wat ek sê, ons kan nie bid vir iemand anders as ons nie die gees van God binne in ons het nie, want dit is die gees van God wat die mens aanraak, en dit is die gees van God wat deur my en deur jou werk, want ons is op aarde sy hande, sy voete en ook sy oor. Sy woorde ook. Dit is wat ons verstel is om te doen. Dis 'n ander vroukie wat ek stop hier op by hierdie chemical plek, dis op by Tanya hulle, en ek klim uit en ek sien die vroukie daarso en ek stap so en ek voel net hier's fout. Ek gaan en ek jong mense, ons gaan en ek stop af. Ek sê vir haar, ek weet sy is Engels. Ek sê vir haar, hoor ek kan ek vir bid. Ek sê, is jy alright? Yeah, I'm alright. Ek sê, Ek sê, die Heilige Gees sê vir my, jy is nie okay. Ek sê, ja, maar ek sê, alright, fine. Ek gaan pray for me. You want to pray for me? I'm not going to let you pray for me now. Ek sê, nee, dit maak nie saak. Dit is irrelevant dan. Ek gaan maar van my naam vir jou bid. As jy daar gaan lê, en sy het gedeel hoor. Sy het gedeel, dan bel sy vir Antoinette op WhatsApp, of praat met Antoinette op WhatsApp. Hoe het hy geweet? Ek het nie geweet, ek weet niks nie, man. Ek weet niks nie, maar die Here weet. Ek en jy moet net beskikbaar wees, ons moet ook pyp wees na die mense toe. Come on, Antoinette sê ook vir haar, sy sê, weet jy wat, jy verstaan nie, that's how my husband works. Hy sê, as hy kom en hy sê vir jou, maar luister, ek wil vir jou bid, dan moet jy weet, daar is 'n probleem. Dit is hoe hy is. Ja, vraag jou my tannie, nee. Dis nou maar net so. Man, mense, dis awesome, dis amazing om hier te doen. Hy sê, ons is ook verseker dat God se krag binne ons, Galasiërs 3 vers 5. Hy sê, hy wat julle dan die gees verleen en kragte onder julle werk, doen hy dit uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Besluit self. Ek sê, dit is uit die prediking van die geloof. Dit het niks te doen met die wet.
Dit het niks uit te waai met die wet nie. Maar die wet kan my nie leer om vir Jesus Christus te leef. Uit geloof kan ek en jy dit doen. Die wet kan my en jou nie dwing om dit te doen. En die vrug van die Gees is bewys van ons as gelowiges se stand in Jesus Christus. Kom ons kyk. Galasiërs, ek het gesê, dit is, ekskuus, ek het 'n fout gemaak, dit is Galasiërs 5 vers 22 tot 25. Jy het hom so gesien. Jy is al maar ouklik hoor. Ja, ek is bly dat ouens gebore hoor. Pragtig. Hy help my so baie. Hy sê, maar die vrug van die Gees is wat? Liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en daai ene verstaan niemand nie. Dis nou selfbeheersing. Selfbeheersing beteken doelgerigte gedagtes. A controlled mind. Dit is wat dit beteken. Volgende ene. Hy sê teen sulke dinge is die wet glad nie. Nou, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Hy sê, as ons deur die Gees lewe, laat ons dan ook deur die Gees wandel. En hoor weer wat ek sê. Ons handel en ons wandel. Nie wat ons praat nie. Ons handel en ons wandel. Hoe ons reageer, wat ons doen, hoe ons liggaamstaal is, daai, hoe ons gesigsuitdrukking is, daai, kan mense sien, daai ou, wow, kyk daai vrou, sy is waarlik 'n kind van God. Dit is hoe dit werk. Onthou, ons kan die evangelie verkondig sonder om Jesus se naam een keer te gebruik, of sonder om 'n woord te spreek. Net met wat jy doen en wat jy sê. Maar ek weet, dit is verskriklik baie harde werk. Dit is baie harde werk. En jy moet gaan oefen, hè? Ja, jy trappies gaan oefen. Dit sê julle vertel. Dit sê julle vertel nie, jy het jy niks gesien nie. En Bella, my hoor dit sê, ek sê, wat gaan nou nie so aan? Sy sê, ek het nie met die tafel oorgekom, ek het baie gefiks. Jy krijg as jy jammer, arme mens. Dis allemaal beskryflik dit. Maar weet jy wat, die Here is nog steeds aan ons kant. Ek sê weer, as ek nou sterf, dan is ek by die Here. As ek nie nou sterf, is die Here nog steeds by my. Dit is awesome. Dit is net awesome. Die vrug van die Gees is dit het ons op dag gelees. 1 Thessalonisense 1 vers 6. Hy sê, julle het navolgers van ons geword, dit is Paulus wat hier so praat weer, en van die Here, deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang met die blydskap van die Heilige Gees. Met die blydskap van die Heilige Gees. Ek en jy kan onthou, ons kan blydskap hê van die Heilige Gees en ons kan in weemoed wees met die Heilige Gees. Want die weemoed beteken heil, ons heil vir dinge wat gebeur. Ons heil as ons sien wat gebeur in die wêreld. Ons heil as ons sien die mense in ons land wil ons as kerke vir hulle 'n staatskerk maak. Dan heil ek. Ek ween uit my hart uit vir dit, want dit hoort nie so nie. Maar ek het besef en ek het 'n besluit geneem, ek sal die Here dien. Met alles wat binne in my is, maak nie saak wie sê wat nie. En as ek moet sterwe vir dit, then so be it. En hoe vinniger ek sterwe, hoe vinniger is ek by die Here. Klaar, net so. Ek is dan jammer vir die wat van agterbly, maar dan is ek dan tuis. Maar as ek nog lang moet wag, dan is dit optimaal so. Dit maak nie saak.
Dit maak nie saak. Ons kan die Here dien met alles wat binne ons is. Want ek en jy is nie ons eie baas nie. Ek en jy is nie in beheer van onsself nie. Ons dink so. Maar ons is. Ons word ook verseker van die belangrikheid van Jesus Christus. Kom ons kyk, 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 12. Hy sê, maar God het dit onder ons deur die Gees geopenbaar, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mense weet wat in 'n mens is? Kom, ons loop met bombakkies rond, hè? Maskertjies. Ons smile altyd, sê altyd, ja, hoe gaan dit met jou? Nee, dit gaan baie goed met my. Want tussentyd lieg jy soos 'n tandetrekker. Weet jy hoekom sê ek so? Ons lieg soos 'n tandetrekker. Die tandarts sê vir jou, dit gaan nie seer wees. Tandarts sê dit gaan nie seer wees. As jy daar kom, dan is dit vrek seer. Hy sê, wat wees die mens wat weet wat in 'n mens is, behalwe die Gees wat in hom is. Okay? So weet ook niemand wat in God is, behalwe die Gees van God. Ek en jy kan nie die Gees van God, ek en jy kan nie sonder die Gees van God lewe as 'n wedergebore kind van die Here. Okay? Maar as die Gees van God in my is, dan sal ek en jy vir ewig lewe. Hy sê, ons het ewenwel nie die Gees van die wêreld ontvang nie, die vlees, dis wat hy van praat, maar die Gees wat uit God uit is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Wat het jy vandag wat jy verdien het? Niks. Ek en jy, alles wat ons het ons alleenlik uit genade uit ontvang. En ons moet dankbaar wees vir dit wat ons het. Maak nie saak hoe min of hoe baie ons het nie. Want in een oomblik, net so, dan kan hy goed weggevat word. Of het gesondheid is, of het rykdom is, of het wat is, dit maak nie saak. Dit maak nie saak nie. Die Heilige Gees is ook die eerste deel van die gelowiges se erfenis in die Koninkryk van God. Kom ons kyk, 2 Korintiërs 1 vers 21 en 22. Hy sê, maar hy wat saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God. Okay? Wat ons verseël het en die Gees as onderpand in ons harte gegee het. Met ander woorde, ek en jy is gesalf so, deur die Heilige Gees. En elke bose mag kan sien, hierdie een is 'n gesalfde van God. Okay? Elke bose mag kan dit sien. Hoekom dink jy word jy so aangeval? Ons behoort nie aan hom nie, want ons het met alles wat binne hom is, maar hy gaan ons nie kry nie. Hy gaan ons nie kry nie, want ek en jy is toegemaak deur die bloed van Jesus Christus. Ja, ons het keuses wat ons kan maak. Ons het verkeerde keuses wat ons kan maak. Maar ek en jy moet dit wat ons het, moet ons hou in die naam van Jesus. En dan sluit ek af, ons is verseker as wedergebore kinders van die Here van ons finale oorwinning in Christus Jesus. 2 Korintiërs 5:5. Hy sê, maar hy wat ons juist hiervoor toeberei het, is God, wat ons ook die Gees as onderpand gegee het. Hy het vir ons die Gees as onderpand gegee. Ons het baie jare terug, as jy iets aan iemand verskuldig is,
dan gee jy vir hom 'n pad. Pad. En gee dit vir hom as 'n pad. Dit is 'n versekering dat daai ou vir jou iets skuld. Okay? Maar nou, Jesus kom en hy gee die Heilige Gees vir my en vir jou as 'n onderpad. Dit beteken, ek en jy behoort nou aan hom. Net so. Net so. Ek en jy behoort aan Jesus Christus. En aan niemand anders. En aan niks anders as aan die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen.